Vriend van my het gesê ek moet, groot vriend, goeie vriend, 'n lekker vriend. Hy sê ek moet so 'n bietjie gaar grappe vertel. Ek het nog al sy vermoë gehad om 'n grap of ses te vertel. Ek wil ook nou net by sê dat ek wil nie graag mense naap nie. Ek wil nie, jy weet, Radio Raps is op sy eie. Ek respekteer die ou. Hy doen 'n goeie ding. Sy sê goed is die hele fucking kuberruimte vol. Right, boys, en right, net kak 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 kak. Al die goeie goeds gevat. En ek wil ook nie soos op die stoep se ouens klinkie. Daar's genoeg Tolla van der Merwe impersonators. Ek dink die ou doen 'n goeie job daarmee. Ek het nou nie 'n probleem daarmee nie. Ek wil my eie ritme kry. My eie ding kry. Is nog iets wat ek altyd wou gedoen het. Kak praat met mense. Ek is gemaklik met mense en sulke goed so, ja. Ek het 'n bietjie probeer my eie styl inkorporeer. Ek kyk baie van hulle goed, veral Casper de Vries. Ek dink hy's 'n baie goeie komediant. Ons ou kleurlingbootjie. Wel nou nie ons in nie, Suid-Afrikaanse kleurlingbootjie. Hy is ook alright. Weet maar. Hy is op sy eie, op sy eie kategorie. Ek werk nog aan 'n slogan, ietsie om te sê, jy weet. Soos boys, of iets soos dit. Ek sê ook maar boys baie keer, want praat met 'n klomp manne. Alles is nie net 'n klomp boys so lank uitjie. Maar dit help. Dit help. Nee maar, kom ek begin dan nou maar met 'n ou grappietjie of ses. Jy weet, ek doen meeste van my goeders in Afrikaans, want ek hou van Afrikaans. Ek het nie, I don't have a problem with the English language, so to speak. My English vocabulary is quite adequate, I would believe, and I think I've also got a quite nice grip on the English language. As presume and as time progresses and I find my audience, I will definitely do some videos in English. Maar huidiglik Afrikaans, want dis 'n kerntaal en dis 'n gemaklike taal en ons kan woorde so mooi uitspraak. Ag, uitspreek. Ek wil ook bietjie probeer minder vloek. Al maak dit baie keer 'n grappie interessant. Maar ek sal maar van die wat taal gebruik ergens sal ek maar 18 restrictions opsit, maar ja, like, subscribe. En my naam is Kobus. Wie ek is? Ek is niemand. Ek is nie 'n belangrike mens nie, ek is nie 'n ryk mens nie. Van die mense dink ek is 'n fucking doos. Maar nie elke ou het maar sy eie karakter en dis maar dit is, maar jy weet, ek het 'n droom en ek gaan baie hard probeer om my droom uit te leef en dit sal nie vinnig gaan nie, dit sal stadig gaan. Dit weet ek, maar vir elke like en elke subscribe wat ek kry, baie dankbaar. Ek is nog nie met hierdie YouTube ding en alles uit te figure en ek gaan op ander platforms ook gaan, social media, so 'n bietjie Facebook, so TikTok en al daai goeders. Kak net van daai goeders is hulle het net 'n minuut wat jy dink kan doen, so jy kan nie regtig wat jy sê verskriklik vinnig praat, dan kan jy 'n grapie daar vertel, maar ek moet om dit in 'n minuut intussen, ek bedoel, wie die fuck gaan weet wat in die fok in elk geval aangaan. Ek het gesê ek probeer nie vloek nie, maar right, so daai is klaar gesê. Ek gaan die video hier stop of uit edit of